Baie welkom by die Vita Dei Woordskool. Dit is ons Lukas Bybelstudie en ons is in Lukas hoofstuk 7 vanaf vers 36. Net voor ek verder lees, op grond van die vorige video's wat gemaak is, daar is natuurlijk baie ander dinge wat die mens nog kon bijvoeg by daardie tekst. Meer verduidelik en so aan, ek wil jou sterk aanraai, gaan lees weier, lees verder. Daar is baie meer, baie dankie ook aan almal wat e-posse skrywe, en sê maar, jy weet, hierdie versie ook dit, en hierdie ook dat ek waardeer het, dis wonderlik, ek lees al die boodskappe, en ek wil jou sterk aanraai, doen dit, kry die woord van God in jou hart in, maar maak seker, dat dit wat jy verstaan, is wel die woord van God, en nie die woord van iemand anders te nie. Goed, Lukas 7 vers 36, en een van die fariseers het hom genooi om by hom te eet. Nou, dit was nou net na dat Jesus die fariseers en die wetgeleerders verwyd het vir die bedrog van hulle eie harte. So een van die fariseers nooi Jesus. Nou net tot daar, net as ons dit lees, een van die fariseers het hom genooi om by hom te eet. Dit kan 'n positiewe ding wees. Of dit kan net neutraal wees, jou nooi hom om hom 'n bietjie meer uit te kyk. Of, het kan negatief wees, die jou nooi hom, om hom eindelijk in een lokval te lei, om hom te rooster. Nee. So kom ons kyk wat die een was. En een van die fariseers het hom genooi om by hom te eet, en hy het in die huis van die fariseer gekom en aan tafel gegaan. En toe een vrou in die stad wat 'n sondares was verneem, dat hy in die fariseer se huis aan tafel was, het sy 'n albaste fles met salf gebring en agter by sy voete gaan staan. En geween, en sy het sy voete begin nat maak met haar trane en hulle afgedroog met die hare van haar hoof, en sy het sy voete gesoen en met salf gesalf. Toe die fariseer wat hom genooi dit sien, sê hy by homself, hy, as hy 'n profeet was, sou geweet het wie en wat er soort vrou dit is wat hom aanraak, want sy is 'n sondares, met ander woorde, 'n prostituut. En Jesus antwoord en sê vir hom, Simon, ek het iets om aan jou te sê, en hy antwoord, meester spreek. Maar nou, dit wat jy nou gelees het, dat hy by homself gesê. Hy het dit nie vir Jesus gesê. Lui ons af uit die tekst. So Jesus antwoord om iets wat hy vir homself sê, nie vir Jesus sê nie. Nou dit al klaar is al klare openbaring van wie Jesus is, dat hy ken die oorlegging en gedagtes van die hart. En Jesus sê toe, vers 41, 'n sekere geldskieter het 2 skuldenaars gehad, die een 500 pennings geskuld, die ander een 50. En omdat hy niks gehad het om te betaal nie, het hy dit aan al twee geskenk. Sê nou, wie van hulle sou hom die meeste lief hê? En Simon antwoord en sê, ek veronderstel die een aan wie hy die meeste geskenk het. En hy antwoord hom, jy het reg geoordeel. Daarop draai hy om na die vrou en sê vir Simon, sien jy hierdie vrou? Ek het in jou huis gekom, water het jy nie vir my voete gegee nie, maar sy het met haar trane my voete nat gemaak en met die hare van haar hoof afgedroog. 'N soen het jy my nie gegee nie, maar sy het van het sy ingekom het nie opgehou om my voete te soen nie. Met olie het jy my hoof nie gesalf nie, maar sy het my voete met salf gesalf. Daarop sê ek vir jou, haar sondes wat baie is, is vergewe, want sy het baie lief gehad, maar hy vir wie weinig vergewe is, het weinig lief. En hy sê vir haar, jou sondes is vergewe. Toe begin die wat aan tafel was by hulle self sê, wie is hierdie man wat selfs die sondes vergewe? En hy sê vir die vrou, jou geloof het jou gered, gaan in vrede. Ek dink hier is een magdom dinge wat die mens kon uithaal uit hierdie hoofstuk. Die een was, en dit was half opgestel deur die gedeelte voor vers 36. Die feit dat die fariseer Jesus gevra het om te kom nooi, gee die indruk dat hierdie nie 'n goeie uitnodiging was. Dit, want die feit dat Jesus aan tafel gekom het en dat die gasheer nie aan die gas die nodige welwillendheid betoon het, deur onder andere sy voete te laat was, as hy dit dan nie self doen nie, maar dit te laat doen. En dit was een van die aksies van diens en gasvryheid. Maar hy het dit nie gedoen nie. Hy het dit nagelaat. Wat iets die dalk van sy hart verklap, teenoor Jesus, want dis eintlik 'n belediging, dit is eintlik nie mooi maniere nie,
nie mooi maniere teenoor die gas nie en nie mooi maniere teenoor die ander gaste nie. Maar hier kom hierdie vrou in en sy het hierdie merkwaardige gebaar wat sy teenoor Jesus betoon deur die baie duur salf op sy voete, sy huil, sy droog haar sy voete met haar hare af en is 'n geweldige self vernedering wat hierdie vrou haarself aandoen. Die Engels het 'n mooi woord daarvoor. Hulle sal sê she flung herself. Sy gooi haarself op Jesus. En die manier hoe sy dit doen, weet sy behou geen waardigheid. En sy hou niks terug. En sy aanbid Jesus. Nou ja, daar kom Simon nou weer uit die fariseer nou. En hy sê, ja, maar as jy weet wie sy is, sy is die skuim, jy weet, dan sal jy nie eers dat sy in jou raak nie, as jy nou 'n profeet was. En dit, die verskil tussen die twee mense se harte is so skriwend in hierdie teks. Hier het jy die selfgeregverdige fariseer, wat in sy selfregverdiging ook weier om die identiteit van Jesus te erken. En terselfdertyd het jy hierdie selfvernederde persoon, die vrou wat haarself verneder voor Jesus en die gaste in die huis. En haarself indring as het ware daar. Sy is nie genooi nie, sy hoort nie daar nie. En dit is die huis van iemand wat in elk geval nie eers gesien wil word nie, selfe straat as sy nie. En sy dring daarin. En sy bedien Jesus. En sy verneder haar hart. En sy wend haar, sy gooi haar op Jesus. En Jesus se antwoord, en ek wil jou miskien net los nou nog met hierdie gedagte raak in hierdie hoofstuk. Jesus se antwoord is aan Simon, sê hy, vir wie baie vergewe is, het baie lief. En hy van wie min vergewe is. Nou, ek wil jou interessante gedagte hiermee deel. Ek en Pippa praat nou so rukkie terug daar, hoor. En sy het nou rukkie gedink en gemediteer oor hierdie gedeelte. En ons praat oor hierdie een groot waarheid. Daar is niemand met min sonde en baie sondes. Dat almal is ewe sondig voor God. Alle mense. Ja, party in die oë van die samelewing is meer voorbeeldig as ander. Party mense gaan hulle hele lewe deur en steel nooit iets van iemand anderste of iets noemenswaardig in elk geval nie. Verkrag nooit iemand, vermoor nooit iemand nie. Verwoes nooit ander iemand se eiendom nie. En die ander persoon doen al daardie dinge wel, en al twee van hulle staan ewe skuldig voor God, maar nie in ons oë nie. In ons oë die een min sonde en die ander groot sonde. Daar's 'n ander plek waar dit ook na vore kom. Jy kry iemand wat 'n baie bedeesde, mooi voorbeeldige lewe lei, en dan by Jesus uitkom, en dan kry iemand wat 'n man of the world was, en by Jesus uitkom, en dan gee hulle getuienis. En die ander ou wat gedrink en gehoreer en beklei het en jy weet in allerhande aklig goed gedoen het, sy getuienis klink altyd net soveel beter. Dit is net lekkerder om na sy getuienis te luister as die ou wat sê nee, hy het in 'n Christelike huis groot geword en hy was sy hele lewe lank maar voorbeeldig. En selfs daar, in daardie situasie in ons oë, die ander ou se getuienis is baie kragtiger. Maar ons is mislei, ons is almal mislei. Die getuienis is nie kragtiger nie, hy is net meer vermaaklik. Maar nie kragtiger nie. Want enige getuienis, van enige iemand wat by Jesus uitgekom het, was gered van die dood en van die ewige oordeel. Dit maak almal se getuienis ewe kragtig. Ons soek die vermaak in 'n getuienis, nie die boodskap nie. So, wat bedoel Jesus as hy sê, van wie min vergewe is, het min lief? Ek dink die gevaar by mense wat voorbeeldige lewens lei, is die feit dat hulle dink hulle het Jesus nie vreeslik nodig nie. Hulle het hom nodig in hierdie areaatjie en so, maar die res is heel voorbeeldig.
Terwyl die ou wat sy lewe vermors in die sonde en droog maak en vieslik lewe, weet uit Jesus verskriklik nodig. Nou, die waarheid is, al twee het Jesus ewe nodig. Ewe veel nodig. Die probleem is, dat die ou met die verbeeldige lewe dink nie so nie. Hy dink hy het Jesus net bietjie nodig. So en hy vra vir die vergifnis van sy sondes, maar ag wat, hy het nou so 'n paar sondetjies vergeleke met hierdie ander ou wat mandjies en mandjies en mandjies vol sonde het. Hy het so een of twee appeltjies, vrottetjies. So hy bring die een of twee ou vrot appeltjies na Jesus toe en hy word daarvoor vergewe en ag, dis nou maar gaaf en so. Hierdie ander ou bring die hele lorry vol vrot appels en hy word daarvoor vergewe en hy bars uit en jubel en hierdie ou voel ag, hy wens hy het ook so 'n lewe gehad want dan kon hy ook so getuienis gehad het. Maar hy verstaan nie. Hy misgis homself totaal en al met hoe nodig het hy Jesus. Hy verstaan nie dat hy selfs met sy voorbeeldige lewe totaal en al verlore is nie. Verstaan dit nie? Wanneer daardie persoon dan nou die openbaring ontvang dat selfs met sy voorbeeldige lewe en sy een of twee vrot appeltjies dat hy eintlik ook die lorry vol vrot appels het. Dat al die voorbeeldigheid van sy verlede en al die mooi van sy lewe en alles is vuil lappe voor God. Dan kom hy by dieselfde plek uit as die ou met die lorry vol vrot appels. En is hulle vreugde ewe veel en ewe groot. Maar, dit wys jou, hoe kan jou hart jou bedrieg, en dat Jesus dan, in my verstaan van hierdie teks, vir die fariseer sê, jou hart bedrieg jou. Jy dink jy is beter as hierdie sondares. Jy dink, jy is baie meer voorbeeldig as sy, want jy is nou skrifgeleerde en fariseer, en jy horeer nie, is nie prostituut nie, en al die type dinge, en jy dink, jy besef nie, jy is heeltemal verlore nie. En as jy besef dat met jou voorbeeldige wonderlike lewe is jy net so verlore soos die vrou hier van die nag, dan sal jy ook voor my kniel en my voete was en my aanbid en dieselfde vreugde hê van verlossing wat hierdie vrou beleef. Maar die bedrog van jou eie hart verhoed jou. Dit is 'n baie belangrike ding. Nou, die kampioen vraag. Is dit waar van jou? Is die bedrog van die hart by jou ook 'n saak soos wat het was met hierdie fariseer en die situasie met hierdie vrou? Het is baie belangrik dat ek en jy ons harte ondersoek om te kyk, verstaan ons werklik verlorenheid en verlossing?